There you Okay, go. goeienaand almal, goeienaand. Dankie, Lyken. Welkom julle, welkom vanaand na vanaand se Afrikaanse webinar. Soos julle weet, een aand, een week doen ons Afrikaans en een week doen ons Engels. En vanaand moet julle maar julle tissues naby hou, want ek sê vir jou, ons gaan 'n wonderlike webinar hê. Ons het vanaand vir Romilda saam met ons wat ons 30ste miljonair geword het hier in Suid-Afrika en ek gaan nou-nou vir julle voorstel daarna, maar almal wat net is hier, welkom na die Legacy Builder presentation. Ons doen een week Afrikaans en een week Engels en julle is baie baie welkom hier vanaand. En baie baie geluk dat julle besluit het om vanaand by ons in te skakel om te kyk waaroor gaan hierdie Legacy Builder program waaroor almal so mal gaan. So, as julle my nog nie ken nie, my naam is Alana Sykes. Ek is 'n single mom van Suid-Afrika. Ek het groot geword in die Vrystaat en ek was meeste van my lewe is my ma wees was ek 'n single ma gewees. Ek het vir jare in 9 to 5 gewerk, altyd broke gewees. My maand tot maand salaris kon my nooit deur die maand bring nie. En ek het so net na COVID begin soek na dinge om bietjie ekstra geld te maak, want ek het nie tyd gehad om 'n ander werk te kry nie en ek het ook nie die energie gehad nie. Ek het 'n paar goed probeer, niks het vir my gewerk nie. En toe November 2023 of September 2023 het ek gescroll op sosiale media op TikTok en ek het op hierdie wildvreemde vrou afgekom. Sy het vir my vertel van digitale bemarking. Ek het nie 'n clue gehad wat dit was nie. Ek moes dit gaan Google het. Sy het vir my meer inligting gegee en by November 2023 of die einde Oktober het ek net besef, weet jy wat? As ek nie weer kans vat nie, gaan ek nooit weet nie. Ek het begin met die Legacy Builder program, nooit weer teruggekyk nie. My eerste miljoen binne 20 maande gemaak en ons is al oor die 60 000 mense wat hierdie al getoets het en wat hierdie doen. So welkom weer julle, welkom hier by my. So, kom ons praat oor die Legacy Builder program. Waaroor gaan dit? Dit is regtig om 'n nalatenskap te bou vir jou en jou familie. Nou vra jy dit seker dalk, maar vir wie is hierdie geleentheid? Kan ek dit doen? Want dit was my vraag gewees. Ek het gedink ek is dalk te oud om hierdie te doen. Maar dit is vir enige iemand. Dis vir besige families, dit is vir mense wat gereed is vir aftree of mense wat klaar afgetree is en dis ook vir besige professionele. So dis vir enige iemand wat reg is om of hulle bestaande besigheid te groei of om 'n ekstra inkomste te genereer. So dit is vir almal. Ons het mense van 16 jaar tot in hulle 90's wat hierdie doen. So my vraag aan jou vanaand is: wat sal jy dink moet jy doen om meer geld te maak elke maand? Ek het daaroor gedink al baie en ek het gedink ek gaan meer ure moet werk, want ek gaan 'n werk moet kry. Ek gaan dalk oral weer moet wees op sosiale media. Alles moet ek op my eie uitwerk en ek moet dalk 'n tweede werk kry. En dis wat ek gedink het. Dit is hoekom ek ekstra geld moet maak. Maar vanaand, jy hoef dit nie meer te doen nie. Jy het net 'n stelsel nodig wat beter werk. En ek sê ook altyd vir my mense, die enigste rede, ek dink, hoekom ons broke is of hoekom ons nie geld het nie, is omdat ons het nog nie skills geleer om geld te maak nie. So, maar voor ons daar praat, kom ek deel net 'n paar statistieke met julle oor wat aangaan op die oomblik in Suid-Afrika. So volgens die Quarterly Labour Force het 291 000 mense hulle werke verloor in die eerste 3 maande van 2025. Die werkloosheidssyfer is 23 32.9%. Maar tussen 2023 en 2024 het 74 000 mense hulle werk verloor. Maar nou kyk jy na die eerste 3 maande van 2025 en dit lyk ook nie vir ons of dit baie beter gaan raak nie. En niemand het die garantie dat as jy vandag by jou werk instap, dat jy gaan uitstap met 'n werk nie. En ons almal weet na COVID, toe COVID gebeur het, het almal geweet, weet jy wat, daar is absoluut geen guarantees in die lewens nie. So ja, die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika is 32.9%. Dit is insane. Nou, wat het 'n familie? 'n Familie het finansies nodig. Hoekom? Anders het hulle beperking toegang tot geleenthede, want kinders is goed in sport, maar hulle kan nie sport bywoon nie of sportbyeenkomste bywoon nie of op toere gaan nie, want daar is net nie geld daarvoor nie. Daar's emosionele spanning in huishoudings. Ek ken daai een net so goed. As daar nie geld is nie, dan weet ons maar die emosionele spanning is baie hoog. En dan is daar natuurlik 'n gebrek aan ouerlike teenwoordigheid. Ma en pa werk. Ek onthou toe ek groot geword het, my ma en pa was altyd by die werk gewees. Dis hoe ek my kleintyd kon onthou het. Ek het so uitgesien na net na 5 dat my ma by die huis kan kom. En dan spandeer jy maar 'n uur saam met hulle en dan is dit weer tyd om te gaan slaap. En dan die selfbeeld van kinders is, weet, die kinders begin glo dat armoede hulle toekoms sal bepaal en hulle begin glo dat armoede dis maar so is. En dit is regtig waar daar buite. Mense, die kinders dink dis nou maar so, dis hoe dit moet wees. Want ma en pa sê altyd daar's nie geld nie. Ek ken dit so goed, ek het dit altyd vir my kinders gesê. En die meeste mense werk 8 tot 10 ure per dag vir 'n salaris tussen 15 en 20 000 rand. Dis almal verskriklik. Almal is overworked en underpaid. Ek bedoel, wie kan lewe op daai salaris? Ek weet nie of ek al, ek dink een van my beste werke het ek 20 000 rand wat verdien en dit was 'n verskriklike goeie werk geweest, het ek gedink. Maar die ding is, die lewenskoste hou aan styg en die familie sukkel finansiëel. Ek weet nie of julle gesien het, dit lyk my die petrol gaan weer op. Dis insane. Maar wat as jy in dollars kan verdien? Want kom ons, vandag gaan ons bietjie net werk op 16 en R16.50 op 1 dollar. Want dit so tussen 16 en 17 rand deesdae. Ek onthou toe ek begin het, so 3 jaar terug, was dit so tussen 18 en 19 rand vir 1 dollar wat jy verdien het. So dit is wonderlik vir ons in Suid-Afrika om daai soort geld te verdien. Wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap leer hoe om geld te verdien? 100 dollar, 300 dollar, 600, 900 of 1400 dollar uit een enkele transaksie. Een transaksie. Jy het geen ervaring nodig nie. Jy het jou eie besigheid en jy is die CEO van jou besigheid. En wat as dit 'n plan is wat werk? Want oor die 60 000 mense het dit alreeds getoets reg oor die wêreld. En ons is net meer as 8000. Ek dink ons is al amper 9000 Suid-Afrikaners wat hierdie doen. Ons groei verskriklik hier in Suid-Afrika. So want jy kry die plan en jy volg dit net stap vir stap elke dag, want dit werk. En jy doen dit in 2 ure. Wat as jy van enige plek af kan werk? Jy vat net jou foon saam met jou. Het jou selfoon, jou Wi-Fi of jy kan jou laptop ook gebruik. Maar ons almal, meeste van ons gebruik ons selfone. Dis vir my so lekker. As ek uitgaan, vat ek my selfoon saam met my. Ek weet my kliënte gaan my in die hande kry as hulle my soek. Want jy werk waar jy wil. Jy is in beheer van jou finansies. Jy werk 2 ure 'n dag wat flexible is terwyl jy bou aan jou familie. Want as jy 'n 100 dollar sale het, maak jy vandag 1650 rand. Ek dink 'n bietjie meer. Ek het 'n 100 dollar gehad wat nou net deurgekom het, seker so 2 ure terug. Dis vir een transaksie. As jy 300 dollar verdien, is dit so 4950 rand in een dag. 600 dollar gaan vir jou 9900 rand gee in een dag. 900 gaan vir jou 14 850 rand gee met een transaksie. En 1400 dollar is 23 100 rand met een transaksie. Wat oor die 8000 mense in Suid-Afrika het alreeds hulle eie aanlyn besigheid opgestel. Want dit gee vir ons meer vryheid, want ons is ons eie baas. So jy gaan jou eie baas wees. Jy gaan meer tyd saam met jou familie kan spandeer. Ek dink dis wat ons almal wil hê, want ons leef by mekaar. Meer geld, want jy het 'n dollar inkomste wat jy verdien en natuurlik jou kwaliteit lewe gaan definitief improve. En natuurlik minder skuld. Ek dink dit is waar almal sit vandag. Ons is so hoog in skuld en dit alles net met 2 ure 'n dag. Want dit is wat dit vir jou gaan gee. En bo op die gewone opleiding het ons Dinsdae aande, ons het vir wonderlike Lyken gisterand gehad wat vir ons die mees amazingste goed geleer het. En daar's elke week training wat ons vir jou gee. Dis nou bo op al die gewone opleiding wat jy kry. Okay? En dan Woensdae aande soos vanaand, soos ons sê, ons doen 'n webinar in Afrikaans en in Engels elke week. So jy bring jou kliënte na die webinar toe en ons help jou. So jy's nie alleen nie, okay? Ons is 'n digitale familie en ons bou saam aan ons eie besigheid en jy kan saam met ons werk. Dis wat ek wou gehad het. Ek het al soveel goed probeer en niks het vir gewerk nie en ek het nooit iemand gehad wat my kon help nie en ek dink dis hoekom dit nie gewerk het nie. Want ons volg 'n program wat werk. Kom ek wys dit vir julle hierso. Marika Ellis is een van die dames daar in ons community. Sy sê $300, R4971. Sy sê terwyl ek die Chosen sit en kyk. Voorheen moes ek myself afstoof in ons garage met meubels restoreer en plus minus R5000 wins per maand sien inkom. Nou is ons huis skoon, skottelgoed gewas, wasgoed gewas, nog nie opgevou nie, los dit vir môre, sê sy. En mamma sit en kyk Chosen waar Jesus 'n menigte aanspreek en daar kom die notification deur. Ek staan nou op R68 000 vir April. Dit was natuurlik verlede jaar, verlede maand. Ons elkeen kry die kans om op ons sosiale media die menigte aan te spreek en 'n uitweg en oplossing te verkondig. Ek is so opgewonde oor hierdie mamma wie se lewe ek vandag kon help begin verander. So ook al die ander mammas en oumas wie ek die maand kon help en hoop gee. Dankie, Abba, sê sy. Kyk net hoe lekker is daai notification wat sy op haar foon daar kry. Ag, dit lyk lekker. En dan sê Rosemary, sy het wakker geword met 'n $100 sell. Ek het wakker geword met 'n $100 sell in my bankrekening vanoggend. $1000 in 5 dae. Hoe raak mens ooit gewoond aan hierdie gevoel? En dit alles nadat ons vir 5 dae sonder selfoonsein gewees het. Hierdie was nie eers my salaris in 'n maand nie. Ek staan in dankbaarheid voor Abba Vader. Dankie, Jesus. Dankie dat U hierdie wonderlike geleentheid oor my pad gestuur het sodat ek en my gesin se lewens kan verander en 'n legacy vir my familie kan bou. En Lisa sê $2100. Jong plaas 'n boervrou wat 'n kans gevat het met haar eie aanlyn besigheid. Ek is dankbaar dat hierdie besigheid vir my $2100 ingebring het. Dit is besig om my lewe op die plaas te verander. Ons kan nou begin bou aan ons droom op die plaas wat al vir jare uitgestel is. As dit nie vir die Here was nie, sou ek dit nie gedoen het nie en maak dit 'n gebedsaak. Dankie aan die mense wat in my lewe is. En dan Karina ook $300 terwyl ek slaap. Julle, dit was amazing. Dis wat amazing is van 'n geautomatiseerde besigheid. Jy kan even geld verdien terwyl jy slaap. En die gevoel as jy wakker word die oggend en jy sien daai payment notification is nie iets waar jy ooit gewoond sal raak nie. Alle eer aan ons hemelse Vader in die hemel. Die laaste enetjie is Anne Marie, sê sy eers haar heel eerste sell 9 dae na insluiting gekry. My eerste sell, $600 binne 9 dae na insluiting by Legacy. En dit terwyl ek nog geen video's gepost het nie, maar net ons getuienisse gedeel en vertel het. Ek is skoon blank geskrik. Dankie, Vader, dat U my lewe sowel as my kliënt se lewe drasties kon verander het. By U, deur U, in U. Leer ons die kosbaarheid van vaste vertroue en geloof. En wat kan gebeur as ons op U gefokus bly en glo? U is die groot ek is. Dit is so pragtig gesê. So julle, nou kom die, ek kan nie wag nie. Ek kan regtig nie wag nou nie. Jesus, ek is so excited vanaand om vir julle voor te stel aan Romilda. Sy is ons 30ste miljonair en sy het die mees ongelooflikste storie. So soos ek sê, haal maar daai tissues uit. Ek het nou vir Romilda gevra, Romilda, wat sal jy nou sê, wat is die woord wat jy kan sê wat die Legacy Builder program vir jou opsom? En sy het vir my gesê, "Believe in yourself and just do it," soos Nike altyd sê. So Romilda, ek wil net gou-gou my screen share en dan gaan ons gou-gou of my stop share. Ek dink ek is nou gestop. Is dit gestop? Hold up. I can't even see you now. Stopped. It stopped. Is It stopped. It stopped. Okay, perfect. Romilda, is jy hier so, Bokkie? Ek is hier. Hallo. Ja, hallo, liefie. Jo, ek weet jy het 'n verskriklike dag agter die rug. Verskriklik dankie dat jy ons kom join het vanaand. Regtig, dis 'n groot eer vir ons om jou hier te hê vanaand. Ek het so vlugtig nou die aand se webinar gekyk en ek wil net sê verskriklik dankie dat jy jou tyd vir ons gee vanaand. En asseblief, ek gaan myself mute en vertel asseblief vir ons jou storie. En ek seker almal wil graag jou storie van jou hê. Nou nie my hele storie nie, maar ek gaan nou vir julle die bits and pieces. Okay, ek het in 2022 September toe koop ek 'n besigheid vir my en my sussie. En alles het goed gegaan en Maart 2023 toe raak my sussie siek. 18 Mei 2023 toe vra sy vir my, kan ek asseblief saam met haar gaan na die dokter toe vir die check-up en alles. Ek sê vir haar is reg en ek gaan saam. En die dokter sê vir ons maar sy het twee bloedklonte, linker long en linker been. En dit was 'n bietjie van 'n shocker, maar okay, ons kan weet ons kan haar versorg, ons kan werk met dit. En ewe skielik toe raak sy bedlêend, sy's op nappies, so ek het haar in die dag versorg en my swaar het haar in die aand versorg. En ons het daar ingejaag hospitaal tot die 4de June. Nee, die 4de July. En sy is huis toe gestuur die 5de July, die 7de toe sterf sy. Toe voel dit vir my my hele lewe is einde. Jy weet dit, my sussie was my alles, is ouer as ek. En na die begrafnis alles, toe ek terugkom by die besigheid, het ons staff ons besteel en ek sê toe vir my ma, weet jy wat, ek gaan die besigheid verkoop as is en ek doen dit. En ek verkoop aan iemand wat ek ken en die vrou hardloop oornag weg met my geld en al my besigheid se content. En my prokureur is nou nog besig. Ons wag nou vir 'n nuwe hofdatum. Dit het veroorsaak dat ek ons huis verloor wat klaar betaal was. Ons het nie 'n sent op hom geskuld nie. Ons ons huis verloor. Ek het my besigheid verloor. Ek het gesit met oor die R650 000 se skuld. Januarie 2025, toe sit ek in die braai area by die huis wat ons toe nou huur. En ek sit en ek dink myself, weet wat, ek is klaar. Ek kan nie meer nie. Ek het my briefie geskryf vir my man, vir my kinders. Vir my man, vir my kinders en vir my ma. En ek was reg daai dag om my eie lewe te neem. Ek het gesit en ek het my laaste koffie en my sigaret gerook. En toe ek Facebook oopmaak, toe sien ek vir Cecilia. Ek het geen idee wat dit was nie, maar wat sy gesê het, het my so gevang. En as dit nie vir daai video was nie, was ek glad nie vandag hier nie. Daai video het ek onmiddellik vir my man gesê, ek het iets gesien wat ek dink ek kan doen. Ons moet praat. En my man het by die huis gekom, ek het sy koffie neergesit en ek wys toe vir hom die video en hy sê vir my stop. En hy wys vir my, maar hy het daai video gesien, daai selfde oggend. Toe sit vir my confirmation, ek moet dit doen. Hy sê toe vir my, hy het bietjie gaan krap en gaan kyk en hy sien die vierde program, hy sê, maar jy weet ons het nie geld nie, wat wil jy doen? Toe sê ek, ek wil in die hoogste een ingaan. Hy sê nee, ek het dit vermoed. Dis die 900. Daai tyd het my R19 000 gekos. Toe sê hy, wat wil jy doen? Toe sê ek, ek gaan my kar verkoop. Toe sê hy vir my, is jy seker, want dis al vervoer wat ons het, dis al wat ons oor het. Ek sê, ons kan my ma se kar gebruik. So ek het die volgende dag gegaan We Buy Cars toe. Ek het 'n Citroen C3 gehad, prys met hulle genegotiate, ek was happy. My kar verkoop, ek het by die huis gekom en ek is reg en ek sê toe vir my, ek het die geld reg en alles. En iemand van sy werk bel my en sê, hoor, jou man het seer gekry, is by IOD. Ek's reg, ek is op pad, ek is op pad. Jaag met my ma se kar af IOD toe, toe het hy sy hand oopgesny, steke gekry, is afgekoop vir 2 weke. Kom by die huis, ek het hom gemaklik gemaak en hy sê toe vir my, het jy die geld reg? Ek sê ja, want ek het met Cecilia gepraat, ek en nou ons het 'n video call gedoen, ons het gepraat, ek het my vrae gevra en we decided we're going to do this. Ek het geen idee hoe dit werk nie, maar ek is bereid om te leer. Ek het niks meer oor nie. En hy het my program gekoop, dit was die 7de Januarie 2025 en hy het hom vir my opgestel in die 9de Januarie toe begin ek. En ek sal nooit vergeet nie. Ek het my eerste video 20 keer gerekord voor ek hom gepost het. Toe sê hy vir my, post nie die bloody ding. Toe sê hy, wat is met jou? Hoekom is jy so skaam? Hoekom is jy so bang? Jy's gewoond om op 'n stage te staan en voor mense te staan. Ek sê, maar hierdie is different. Hier judge hulle jou seker. Wat gaan hulle van my dink? Wat? En ek dink vir myself, weet wat, post nie. En ek post my video's en elke dag raak dit makliker en dit raak lekkerder en dit is exciting. En toe het ons 'n oproep gekry 2 Maart 2025. Hulle het my skoonma gevind op die grond in haar huis lê bewusteloos. Ons het deurgejaag Lady Slipper toe en ambulans gekry, sy is ingejaag hospitaal toe. Ons het deur nag gesit en 4:00 die oggend van die Maandag die 3de, toe sê die dokter vir my, want toe lê my man in die kar en slaap, toe sê hy vir my, ek is baie jammer, maar ons kan niks vir haar doen nie, sy is breindood. Ons maak haar gemaklik, laat die familie weet hulle kan maar kom groet. Dit was vir my verskriklik om vir my man te gaan sê, mamma is nie meer daar nie. Ons moet nou by haar bed staan en ons het by haar bed gestaan tot haar laaste asem en dit was vir my verskriklik traumaties, want jy sien hoe raak haar voetjies blou en jy kyk die masjien tel af tot hy daai piep geluid maak en ek sê vir jou, dit gevoel my hart ruk uit. My man, my skoonsussie, my skoonma se ma, haar suster, almal het daar gestaan. Ons was in trane. Ons moes naderhand gaan vir counselling. So toe het ek geen video's gedoen nie. Ek het niks video's gepost nie, maar my vorige video's wat ek gedoen het van Januarie tot dan het gewerk. Want terwyl ek nog by die begrafnis was, toe kry ek 'n $900 sale. April toe kry ek 'n 6300. Maar Mei maand toe kry ek 'n 900. June het ek niks gekry nie. July toe kry ek 'n 100 en 'n 300. Einde July toe begin ek weer en toe ek weer begin, toe kry ek 'n 100, 200 000 rand maande. Toe skuif my besigheid so dat I couldn't believe it. I was dumbstruck. En nou het ek al, dis nou omtrent, kom ons sê, 10 dae terug, toe ek gepost het op ons community was dit 7 dae terug, het ek 1 miljoen 100 en dis ek staan nou op R1,180,000 wat ek gemaak het. En dis in 14 maande. Vandag alleen by die hospitaal het ek $500 gemaak, 'n 300 en $200. Toe ek my kom kry, want ek was in en uit by die hospitaal met my swaar en toe ek sien notification, okay, sê $300, I'm like, okay, that's awesome. En toe ek my weer kry, toe kom daar $200 deur. So ek het R8200 omtrent gemaak vandag. En ek was nie eers by my besigheid nie. Ek het een video gepost vandag. Ek kon nie eers by die ander uitkom nie, want ek was die hele tyd besig met hom by die hospitaal. Hierdie besigheid het my skuld vrygemaak. Dit het ons lewe verander. En die feit dat ek ander mammas en pappas en wie ook al dit is kan help, want Suid-Afrika is nie waar hy nou moet wees nie. Ek is jammer, ons petrol gaan vanaand weer op. Jy kan nie meer survive nie. Ek moes twee werke doen, 'n dagwerk en 'n aandwerk doen. My man moes sy werk doen en dit was nie eers genoeg nie. Dit was nie genoeg nie. Want alles raak duurder met jou salaris. Ek meen, my laaste increase wat ek gekry het op my salaris was R178. Dan moet hy nog getax word. Dan moet hy nog getax word. So weet wat, hierdie is vir my, ek met 'n gewone 9 to 5 of 8 to 5 kan jy nie die hele dag by die hospitaal gaan spandeer nie. Hulle gaan altyd vir jou sê jy moet verlof vat of jy moet dit unpaid vat. Laasweek met die wat ons gehad het met die vloed en die goede in Uitenhage, was dit so dat my man kon glad nie ingaan werk toe vir 3 dae nie. Woensdag, Donderdag en Vrydag. Hy moes 3 dae verlof insit. Hy kon kies verlof of unpaid. Toe sê ek vir hom, whatever you choose, don't worry about it. Want ek het die donder inkomste. En hy was by die huis. Hy was Maandag terug werk toe. Vandag het ek, soos ek sê, die hele dag by die hospitaal gespandeer. Ek het een video gepost vanoggend. That was it. Ek kon nie eers die res doen nie en I still made R8200. Dis party mense se salarisse. So hierdie besigheid, wat ek wil sê vir mense is, moenie twee keer dink jy, moenie jouself twyfel nie. Ek het in myself getwyfel. Ek was bang, ek was skepties. Ek ken nie die digitale bemarking nie. Ek ken nie die industrie nie. Geef vir my 'n stage waar ek op staan met 'n mikrofoon. Ek ken dit vir 23 jaar. Dit was my lewe. Die beauty industrie wat ek die salon gekoop het, ek het dit geken. Ek het alles daar gedoen waar ek gehelp het met die bemarking. Ek was nou nie 'n hairdresser of 'n beautician of so iets nie, maar ek het die hele plek gerun en alles. Dit kon ek doen. Maar hierdie het ek glad nie geken nie. Social media, I'm like, I just post something and that is it. As jy vir my sê maak 'n video, I'm like, ek is bang. Ek is bang. Maar nou voel ek nie meer bang nie. Ek voel nie meer bang, want weet jy wat, as ek nog een mammetjie kan help. om uit haar situasie te kom, dan sal ek dit doen. As ek nog 'n mamma kan help, dan ja, die geld is nice, dis amazing. Maar die feit dat jy 'n ander gesin kan help. En my fokus is mammas wat in die skoene sit waar ek was. Want jy kry dit. Jy kry dit waar jy voel jy kan nie meer. Jy voel soos 'n failure van 'n ma, 'n vrou, 'n dogter vir jou ma. Jy wil net vir hulle provide. En ek kon nie dit doen nie. En it made me feel like such a failure dat en net met daai besigheid in die begin Januarie het ek my hart vir die Here gegee. En ek kan nie hierdie besigheid doen sonder hom nie. Hy is actually die CEO en ek is nie wat hy my stuur om te doen. En dis vir almal sê, onthou om te sit en niks doen nie, die geld gaan nie in jou sak val nie. Jy moet daai 2 ure werksdag doen. En dis lekker, want jy kan hom inpas tussen jou dag. Vroegoggend dan doen jy gou-gou 'n boodskapie of 'n videoetjie, of partykeer het ek nie eers tyd om te praat nie. TikTok het nou vir my die afgelope paar weke sê van, man, ek verstaan nie wat aangaan nie. Elke video wat ek praat, violate hy my. Maar let me do a photo or a normal video with text on screen sonder dat ek praat, dan gaan hy en dan kry hy oor die hoeveel honderd views. En gelukkig het dit nou weer verander. So TikTok is maar baie op en af met sy trends en goedjies en Ons het net maar daaroor dit gepraat. is life changing. Ek kan nie, ek sal nie weer terug gaan na 'n 9 to 5 nie. Nee. Die vryheid wat ek kry, die tyd, my kind het ook vir my gesê, "Mamma, al wat julle doen is werk. Julle werk, julle het nie eers meer tyd saam met ons dat ons kan Uno kaarte speel of Rummikub speel of balskop nie, want is werk, werk, werk en julle is so moeg dat julle wil nie iets doen nie." Dit het my ook laat besef, weet wat, we need to make a change. Korrek, ja. En hierdie help, dit help. Whether jy nou 20, 30, 50 of 100 000 rand 'n maand verdien, daai ekstra inkomste, dit maak 'n groot verskil. So die wat nog nie begin het nie, ek wil vir jou sê, jy gaan nooit weer terugkyk nie. Jy gaan nie spyt wees nie. Dit verander jou lewe. En as jy ander ouers of mense, gewone mense net kan help. Ek meen, ek worry al self oor my kind wat volgende jaar 18 is. Waar gaan hy werk kry? Hy het klaar vir my gesê, "Mamma, as ek 18 is, nê, wil ek graag my digitale program hê, want ek wil doen wat jy doen." Dis ek like, sy. No problem. Fabulous. So ja, My dogter maak al klaar geld met die program. So sy doen al haar geld goedjies ook. Dis fantasties. Enige iemand kan dit doen. Nee, want ek het geen ondervinding nie gehad nie. Ek het geen degree agter my naam gehad nie. Absoluut niks. Ek's 'n doodnormale mens. Ek's 45. Ek is what you see is what you get. And I'm not going to pretend to be someone that I'm not. Maar ek is hier om ander te help om te verstaan, want onthou, ons is grootgemaak. Jy moet gaan leer en goeie punte kry. Jy moet daai 9 to 5 doen. Dis stable. Daai stable is nie meer stable nie. No way. Ongelukkig nie. Vandag het jy werk, môre het jy nie. What's your backup? Ek was in die musiekbedryf. If I don't pitch tonight, I don't get paid. Toe COVID slaan, toe het ek nie 'n sent agter my naam om my deur COVID te dra vir my, my man en die kinders nie. As dit vir my ma was wat gewerk het van die huis af nie, het ons nie inkomste gehad nie. Hierdie kan vir jou secure. Hy kan vir jou daai inkomste gee, whether jy nou in lockdown is of nie. Hy kan vir jou daai inkomste gee, want dit is global. Dis nie net jy gaan nie net van Suid-Afrika verdien nie. Ja, ek het mense van Kanada, Namibië. Ek het mense van Nigerië. Ek het van Australië. Het ek kliënte en dis mense wat ek glad nie eers ken nie. Dit is hoe amazing hierdie program is. Dit is fantasties. Dit is absoluut fantasties. Die soorte kliënte wat 'n mens kan kry. Ek ook, ek het nou maandag, nee, Dinsdag het ek 'n Namibiër gekry. Ek het 'n vrou van Germany. En jy ken nie hierdie mense nie, maar en die lekkerste, Romilda, nê, is die mense kry jou. Like, waar in jou lewe? Jy weet, ek was in sales my meeste van my loopbane gewees dat ek heeltyd mense moes gaan soek en dan wil jy vir hulle nog iets verkoop wat jy weet hulle het nie eers nodig nie. Maar hier weet jy, wat ek het, het jy nodig. Jy het dit nodig. Nodig. Jy het niemand nodig om te vra jy moet by my koop nie. Dit is die beste wat ek daarvan hou. Oh, Jy kan wil leer, leer die skills en doen dit, of jy hoef nie. Dis jou keuse. Ek sê reguit vir almal, dis jou keuse. Ek gaan jou nie forceer nie. Maar ek gaan jou wel laat verstaan, hierdie is 'n opportunity wat jy nie kan laat verbygaan nie. Kan nie. As jy net kan verstaan wat aangaan, gaan jy besef hierdie is life changing. Absoluut. En ons het soveel ander testimonials ook van reg oor die wêreld. Dis unbelievable. En jy's die 30ste miljoenêr. Well done. Dis fabulous. En ek het gedog is die 29ste, ek's baie jammer daaroor. Maar anyway, ja, dis net fabulous. Ek bedoel, waar in jou lewe sou jy regtig gedink het dat jy dit kon gemaak het? Ek onthou ek het ook vir Cecilia gesien. Sy was een van die mense wat ek eers gesien het en ek het gedag, "O, oh, Jessie, hierdie klink nie vir my lekker nie." Want ek was maar skepties geweest. Maar kyk nou net. Hier sit ons en ons wil nie Sy was ons terugkyk eerste nie. miljoenêr. Cecilia Hè? was die eerste een. Sy was die Cecilia was die eerste een. eerste. Korrek. Ja, ek onthou nog daai video van haar, baie vers in my kop. Was amazing. Romalda, verskriklik baie dankie dat jy jou storie met ons kom deel het. Ja. Jy's 'n Waardeer jou en amazing dankie mens. dat jy gepraat. Hey? Dankie dat jy my gevra het om te praat. Ek waardeer. Ek Nee. het amper vergeet toe ek by die huis kom 6:20. Toe sê ek my man, "Oh, ek het 'n Zoom vanaand." Ai, shame. Ek weet jy is besig, Bokkie, en baie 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 dankie weer dat jy jou storie met ons kom deel het. En ek weet jy is weer besig môre en sterkte met alles en sterkte met jou swaar daarso en ons dink aan jou, ons sal bid vir hom. Wat is sy naam? Sy naam is Charlton. Ja, hy Charlton. is nou vir toetse en hulle gaan nou Vrydag vir ons sê of hy net stents kry of hy 'n bypass moet kry. Ja, maar ons lig hom op in gebed, hoor. Ons sit hom in ons gebed vanaand, ek en my dogter. Ek waardeer. Baie dankie dat jy weer gejoin het. Ek gaan vir jou nou mute en dan gaan ons verder aan dat ek vir die mense wys. Dankie, liefie, hoor. Okay, kom ons kyk gou hierso. Daar's hy. You can see my screen, né? Awesome. Daar's hy. Okay, julle, wat 'n fantastiese storie. Ja, dis allemaal amazing waar ons is en dan wat Vader vir ons gee, né? Sjoe, alle eer aan hom. Ek sê vir jou, daar het ek nou weer gespring. Hoe doen ek dit? Lyking. Is. I'm sorry, guys, julle, baie jammer. Ek is so jammer. Ek druk een of ander ou dingetjie en dan ou net gou aan, ek is nou daar. Ekskuus maar julle, hoor. Dis baie jammer, dis hy. Okay. So, hoekom is hierdie anders? Want jy hou 'n 100% profijt en jy kry verkoopswaarde. So jy kry verkoopswaarde op die program wat jy invest. Net soos enige ander ding. As jy 'n foon gaan koop, ek het hierdie ander foon by Mr Price gaan koop, ander maak hom nie, maar hulle het verkoops Mr Price maak hom nie, maar hulle het verkoopswaarde gekry om te herverkoop en dis presies wat jy ook gaan kry, okay? Jy jaag nie kliënte nie. Jy hoef nie vir vriende en familie te vra om by jou te koop nie. Jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. As jy stap vir stap instruksies kan volg, dan is hierdie vir jou. En jy maak met een transaksie tussen 100 tot 1400 dollars met een transaksie. Jy kry 'n stap vir stap blueprint wat jou help begin, jou besigheid groei en 'n outomatiese stelsel met 'n 100% profijt. Aanlyn besigheid wat jy in beheer is en jy werk net 2 ure 'n dag. En jy kry jou eie digitale winkel wat 24/7 werk vir jou in die agtergrond, net soos Romalda gesê het, vandag. Vandag het sy wat R8000 gemaak. Ek het vandag 'n 100 dollar gemaak. Gister het ek 'n migraine gehad. Ek het nie een keer gewerk nie. Ek het 'n 1000 dollar gemaak. Dis insane. Kyk, jy konnekteer jou PayPal en bankrekening en wanneer 'n kliënt by jou koop, gaan 'n 100% profijt reg in jou rekening in. Nou, kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie, want ek kan eerlik met jou wees, ek het gedink, "O, wat is hierdie? Dit klink nie vir my reg nie." Maar onthou, as jy hier kry jy 'n besigheid en jy maak 100% profijt. Ons noem dit master resale rates. Jy kan dit gaan Google bietjie na die tyd. Master resale rates, hy sal vir jou baie mooi verduidelik wat dit is. Maar wat is 'n piramideskema? Piramideskema is 'n besigheid betaal jou 10 tot 30% kommissie. En jy moet natuurlik mense onder jou werf. En wie verloor geld op die ou einde? Ons, ja, heel op die ou einde. Ek was al in baie van hulle involved. Ek seker julle was ook al daar. Jy Jy kry jou produkte, so jou produkte kan 'n $100 wees, 300, 600, 900 en 1400 dollar produkte en alles onder die program. Die hoogste een is ingesluit. Jy kry hom gratis. Jy betaal nie vir hom nie. OK? Die sleutel van hierdie besigheid is Master Resale Rights. Jy verkoop die produk van jou keuse in jou digitale winkel oor en oor en oor. Want dis mos 'n digitale produk. Dis nie 'n fisiese produk nie, so dit's risikovry. Jy hoef nie produkte in te bring nie. Hy's klaar vir jou gemaak. So hy hang op die internet en jy kan hom oor en oor verkoop. Jy hou 100% van die wins vir die prys van een, want hy's een keer gemaak. Oh, ek het hom vergeet. Ons het nou al 30 mense van Suid-Afrika wat al reeds oor 'n miljoen rand gemaak het met die Legacy Builder program. So ek het byvoorbeeld die 900, ek het een keer in die $900 belê en ek het hom, wat het ek eers gesê, 57 keer verkoop en dit is hoe ek 'n miljoen profijt gemaak het met geen maandelikse fooie nie. Jessie, en dit was vir my so lekker toe ek dit hoor. Want glo my, ek wou nie nog surprises gehad het elke maand nie. Okay, so jy het 'n outomatiese stelsel in jou besigheid werk as jy slaap ook. Jou eie aanlyn besigheid, jy sit 2 ure in 'n dag. Dis 'n outomatiese stelsel wat 24/7 werk vir jou in die agtergrond. Dis 'n klaargemaakte besigheid. Geen ondervinding nodig nie. Vir my het dit nie reg geklink nie, maar dis prakties wat dit is. So, jou klaargemaakte besigheid, die soorte kliënte wat by jou gaan koop, gaan vaardighede leer. Hulle koop dit want hulle wil vaardighede leer. Hulle kan leer om hulle ander om hulle bestaande besighede te bemark, okay? Want jy gaan bemarking leer in hierdie digitale program. En jy kan leer om 'n nuwe besigheid vir jouself te skep en jy kan hom natuurlik herverkoop ook. Okay, so wat van as jy jou 9 tot 10 ure werksdag kan verruil vir 2 ure 'n dag? Want jy kan 4 keer jou eie salaris verdien. So kom ek wys net vir julle. Ek het nou die $900 gevat en die $1400 net om vir julle te wys. Sê maar jy maak R23 000 of R15 000 'n maand. As jy 4 kliënte het met hierdie program, 4 $900 kliënte per dag en jy maak dit per kliënt maak jy R15 500. Dit beteken jy gaan R62 000 vir die maand doen. As jy R23 000 verdien per salaris 'n maand, maar jy verdien R23 000 per dag met een transaksie met die R23 000 program, beteken dit as jy 4 kliënte, maar net 4 kliënte het 'n maand, dan maak jy R92 000 'n maand. En jy hou nie net 100% profijt nie, jy kry interaktiewe program wat jou help om vaardighede te leer, hoe om 'n suksesvolle besigheid te bou, sodat jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. En al wat jy doen, is jy volg 5 eenvoudige stappe elke dag. Jy kyk 10 minute video elke dag, jy kry 'n blueprint wat werk, jy is konsekwent elke dag, so jy doen jou video's elke dag en so jy kyk 5 minute video's elke dag, jy leer om bemarkingsmateriaal te skep, jy antwoord e-posse en WhatsApps as jy jou WhatsApp nommer wil uitgee, jy plaas bemarkingsadvertensie en jy antwoord die comments. Jy kan 'n live doen as jy wil, jy hoef dit nie te doen nie. Ek dink dis ons 23ste of 24ste miljonair het nog nie een keer 'n live gedoen nie. Of jy doen advertensies. Jy kry klaargemaakte advertensies wat klaar gedoen is vir jou en al wat jy gaan doen is jy copy paste en post dit en jy gaan sit dit op high traffic websites wat miljoene visitors kry elke dag. Dit gaan jou seker so 30 minute vat om te doen. En jy gaan attraction marketing leer, wat beteken kliënte kom na jou toe. Jy hoef nie kliënte te gaan soek nie. Jy hoef nie in mense se DM's uit te hang nie, want die aanlyn wêreld is jou venster tot miljoene mense. Want onthou, die internet hardloop 24/7, so ook jou besigheid. So, wat is attraction marketing? Kliënte kom na jou toe. Jy kontak nie mense nie, jy kla nie familie en vriende nie en jy kontak niemand eers nie. En dis perfek vir introvert mense. Okay? En jy gebruik apps wat jy klaar op jou foon het. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Pinterest, daar's nog baie talle meer wat jy kan gebruik. En alles word vir jou geleer in hierdie program om dit te gebruik. Even as jy dit nog nooit gedoen het nie. As jy nog nooit 'n Facebook account gehad het nie, gaan daar stap vir stap vir jou presies gewys word hoe om een op te stel. So ook TikTok, Instagram en YouTube. Faceless marketing kan jy gebruik. Nou, wat is ingesluit in hierdie done for you besigheid? Want dit is letterlik wat jy gaan kry. Jy kry 'n done for you besigheid. Jy gaan die e-learning program kry, so dit is aanlyn leer wat jy gaan doen. Dis 'n blueprint, 'n besigheidsplan, 'n blueprint met 'n besigheidsplan. Okay, so hy's klaar gemaak vir jou. Okay, jy kry jou eie webtuiste, wat ek so oor bly was, want ek is glad nie tech savvy nie. Jy kry jou eie outomatiese stelsel, soos ons gesê het, jy kan geld maak terwyl jy slaap, want jou outomatiese stelsel met jou webtuiste hardloop daar buite en as mense jou sien en hulle sien jou ads of jou post, klik hulle net op jou link en hulle gaan direk op jou webtuiste in en jou rekening is gekoppel aan jou webtuiste. En jy het jou produkte. Afhangende van watse produkte jy vat, gaan jy op jou webtuiste hê. En die belangrikste ding vir my is hierdie. Jy het 'n leeftyd van community ondersteuning met interaktiewe opleiding van miljonair mense wat miljonêers is. So ons founder van ons besigheid, sy is natuurlik 'n multimiljonêr. Nou ek sal haar eerder wil volg as wat ek iemand wil volg wat niks weet nie, want jy weet, met wie jy uithang is what you become, wat hulle mos maar altyd sê. So daar het jy, ons is nou nie meer op 57 000 nie, ons staan nou net op 60 000, ons is nou net oor die 60 000 mense. So daar's altyd iemand wat jou gaan help. Jy gaan nie alleen gelos word nie. OK. So jy vat die produkte en die een wat jy vat, die hoogste een wat jy vat, al die wat onder dit is, kry jy gratis ingesluit. Jy maak 100% profijt. Het ek nou weer hierdie, okay. So wat ek gaan begin mee, is ek gaan net vir julle wys wat daar is. Okay, ek het nou by die hoogste een hier begin. Maar daar later is daar ander ook. So ons het die eerste een is die bundle pack, dis die Legacy Builder program. Met hom gaan kry jy 10 inkomste strome. Daar's 323 e-learning lesse. Okay? Jy kry tools vir aanlyn sukses. Jy gaan leer hoe om jou eie produkte en jou brand te bou en jy gaan leer om ekstra inkomste strome vir jouself te leer. Nou in hierdie een kry jy AI ook. So hierdie is nou maar net 'n voorbeeld. As jy 4 $1400 sales 'n maand het, is dit $5600 profijt. Dis 95 200 per maand. So hier kan 'n mens sien en verstaan nou hoekom ons as Suid-Afrikaners, baie van ons maak met een sale kan jy R23 000 maak. Jy kan met twee sales R46 000 maak, okay? En dit is net met twee kliënte. Dan die volgende een is die Legacy Builder program. As jy nou op die hoogste een is, dan gaan jy al hierdie onder hom gratis kry. Met hom het jy vier inkomste strome met 828 e-learning lesse, tools vir aanlyn sukses, jy bou jou eie produkte en jou brand en jy bou ekstra inkomste strome vir jouself. So as jy vier $900 programme verkoop vir die maand, is dit $3600 profijt, wat 'n totaal van R60 000 ekstra in jou sak gaan wees, want jy maak 100% profijt. Volgende een is die $600. Met hom het jy drie inkomste strome, want jy kry die 600, die 300 en die $100 onder hom. Met 228 e-learning lesse, tools vir aanlyn sukses, jy leer om jou eie produkte en jou eie naam en brand te bou en jy leer hoe om ekstra inkomste strome te bou vir jouself. Met vier $600 sales 'n maand maak jy 'n ekstra R40 000 skoon in jou rekening in. Die volgende een is die Passive Daily Pay Blueprint. Hy is die $300. Met hom het jy twee inkomste strome. 108 e-learning lesse in hom en daar leer jy die daily pay, kry jy die Daily Pay Blueprint plan. Okay? So met ander woorde, as jy vier $300 het met hom, is dit 'n ekstra R20 000 reg in jou sak. Dis 'n maand se salaris. En dan is dit die $100 die launchpad, soos Romelda gesê het, sy het nou vandag $200 gehad. So met hom het jy een inkomste stroom. So jy kan 'n $100 oor en oor met hom maak. Jy kry 272 e-learning lesse in hom en jy leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin. Vier van hulle gaan vir jou ekstra R7000 gee 'n maand. Okay? En jy kry die free ad method met hom ook en jy kry alles. Jy kry jou webtuiste, jy kry jou outomatiese stelsel. Alles word ingesluit daai dan vir jou besigheid, okay? So dis nou net die lesse wat natuurlik 'n bietjie meer raak, maar jy kry nog jou webtuiste, jy kry jou outomatiese stelsel ingesluit. Jy het ook, is 'n risikovrye besigheid en jy het ook, jy kan opgradeer wanneer jy wil, wanneer jy reg is. So dis lekker. Dit discriminate teen niemand nie. Jy gaan vir wat se een vir jou pas. Jy kan altyd opgradeer op 'n later stadium met geen maandelikse fooie nie. Dis net wonderlik. So jy kan tussen 1 en 10 inkomste strome hê met hierdie besigheid. En jy gebruik die program gratis op 'n daaglikse en 'n maandelikse basis. Hy's joune. Jy het hom gekoop, hy's joune vir altyd. Niemand vat hom weg van jou af nie. Dis jou besigheid. Met net eenmalige opstel. Wat gaan gebeur is jy koop jou program wat se een jou gaan pas. Jy registreer hom een keer met $39. Ons noem dit die webtuiste fooi met van die 100 tot die 900 is dit $39, met die $1400 is dit $69. Dis een keer wat jy betaal daarvoor. En dan koop jy jou eie domein wat jy tussen $15 en $38 voor kan kry. Ek het nog nooit gesien dat iemand oor R500 gegaan het met jou domein nie. Dis 'n risikovrye besigheid, want jy betaal jou opstelkoste, jou registrasiefooi en jou domein een keer. En jou eerste verkope, 100% profijt. So dadelik het jy by $1400 in jou rekening en alles van daar af is 100% profijt in jou sak. So jy het dadelik klaar jou geld teruggemaak. Daar sê weer, daar sê ek het gou weer dieselfde. So jy gebruik die program gratis, okay? Hier is net om vir julle te wys, as jy die $1400 43 keer verkoop, maak jy sommer dadelik 'n miljoen rand. So hierdie is nie 'n quick rich making scheme nie. Jy besit 'n besigheid om 'n nalatenskap te los vir jou geliefdes. Hierdie wil ek net vir julle wys. Een van die dames in ons community sê, Amanda Nel sê, sy in haar eerste week, 3 dae, het sy 3 sales gedoen. Sy sê: "Dankie, dankie my vader, sonder u is ek niks. Met u loop ek 'n bendestorm." Dit is vir my so verskriklik mooi. What a mighty God we serve. Ek was so verskriklik bang, maar in my gees het ek gevoel ek moet aansluit en aan die werk spring. Saterdag het ek die programme gelaai en Maandag tot vandag Woensdag het ek elke dag self gedoen. Baie dankie aan almal wat hierdie vir ons moontlik maak. Elke post, video en lesing maak 'n verskil aan 'n onseker gemoed. Wat 'n awesome span." Ag, dit is so wonderlik. So dit is hoekom ons dit doen, want jy gaan minder skuld hê, jy gaan meer tyd saam met jou familie hê. Jy kan gaan op daai vakansies wat jy nog nooit op kan gegaan het nie. Ek is so dankbaar daarvoor. Jy weet, ek vlieg nou my seun Saterdag hiernatoe, want ek weet nie wanneer ek hom weer gaan sien nie. Hy gaan oorsee en ek nooit in my lewe as 'n enkel ma sou ek ooit dit kon gedoen het nie. Ek sou nie eers vir myself 'n vliegkaartjie kon gedoen het nie. Nou vlieg ek hom Saterdag hiernatoe vir 'n paar dae. Ons gaan 'n lekker fotosessie maak en ek is net so dankbaar, want dit is wat die Legacy Builder program vir my gegee het. En jy kan weer in harmonie lewe in plaas van stres. Okay? So, wat het jy nodig om 'n nalatenskap te bou vir jou en jou familie? Jy het 'n besigheid nodig sonder uitgawes, want daar's geen uitgawes nie en daar's geen risiko nie. So dit is nie produkte wat fisies is nie. Dis nie goed wat jy moet koop nie. Daar's geen uitgawes elke maand nie. En jy besluit met wat se enige van die vyf programme wat jy wil begin. Want nou is die tyd om seker te maak dat 2026 jou beste jaar is. Julle is ons amper in die middel van die jaar. Dis crazy. So as jy enige vrae het, asseblief vra vir ons vanaand. As jy nie nou wil vra nie, gaan asseblief terug na die persoon wat jou genooi het vanaand. Hulle gaan jou definitief help as hulle jou genooi het hiernatoe. En kom ons kyk net of ons dalk enige vrae. Is daar enige vrae, Alyke? Nee, niks nie. Okay, nee, maar dis reg. Gereed om aan te sluit. Daar's hy. Baie dankie, Lyke. Daar's hy, julle. Baie dankie dat julle vanaand vir ons gejoin het. Ek hoop dit maak nou vir julle meer sin en dit was so lekker om ons 30ste miljonair hier by ons te hê. Julle moet 'n wonderlike aand hê en baie baie liefde vir julle, hoor. Mooi aand. Okay, bye.